Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Baie mense sê die pad van die Here is die pad van rose. En die pad is met rose besaai. Dit is nie altyd waar nie. Daar's baie keer dorings tussen hierdie rose. Baie keer dat ons as God se kinders moeilike tye deurgaan. Moeilike tye wat partykeer op ons wag. Maar ek wil vir u verseker vanmôre, daar's 'n pragtige skrifgie wat sê, menigvuldig is die teëspoede van die regverdige. Met ander woorde, ons as kinders van God gaan teëspoed hê. Ons as kinders van God gaan moeilike tye deurgaan. Maar aan die einde, daar's 'n tweede gedeelte van die skrifgie. Uit hierdie almal red hy ons uit. Hy red ons uit elke situasie, elke nood, elke moeilike omstandigheid wat jy deurgaan. Hy red jou uit. Menigvuldig is die teëspoed. So moenie dink jy gaan sonder teëspoed deur die wêreld gaan nie. Moenie dink dat dinge net in plek gaan val altyd nie. Maar ek kan jou verseker, gebeur die dinge nie volgens jou wil en soos dit moet gebeur nie, dan sê die skrif, hy sal jou uitred. Hy sal jou deurdra. Hy is die God om daar, wat daar is om jou deur te dra. Is dit nou nie 'n groot God met 'n mooi belofte nie? As dit moeilike tye is, kyk maar net op. Hy is daar om jou deur te dra. Wat 'n groot koning dien ons net nie. Herlewingsgroete.